Frank, jy toer tans met drie heeltemal verskillende stukke. Hoe op dese aarde kry jy dit reg om net dieselfde teks by dieselfde stuk te hou en nie dat die een met die ander een deurmekaar raak nie? Nee, een is maklik, een van hulle is 'n reunie, dis so 'n eenman vertoning, maar die ander twee is, die een is die storie van Adam en Eva en die ander een is 'n storie Cry Baby, met albei het ek babas te doen. Weet, is nou pop babas en al wat ek weet, die een met die koppie aan die een kant wees en die ander een met die koppie aan die ander kant. Dis al wanneer ek daai oomblik van paniek en gaan is, okay, het ek die baba se kop aan die regte kant? Jy weet, aan die regte kant. Nee, ag, dis maar wat 'n ou doen terwyl 'n mens nog energie en krag het, man, dan doen 'n ou hierdie goeders en ek is 'n groot fan van teater en ek het Kaap toe getrek so 4 jaar terug. So ek werk nou maar met al die Kaapse mense, die Cry Baby een wat ek doen, is iemand, dis net 'n klomp jong mense. Ek werk so lekker saam met hulle en dan ek en Margit Dovadola, of sy is deesdae ouma, doen nou die ander een, maar wat ek eintlik die hele tyd op die pad mee is, is maar my eenman vertoning. En dis die ding waarop wat ek nou die meeste doen.